Die studie oor voedselvoorsiening aan kleuters wys dat daar 'n tekort aan voedsel by enkelouer en laer inkomste huishoudings is. Die studie is by 16 kleuterskole gedoen onder 546 kleuters van tussen 2 en 6 jaar. Kenners sê behoorlike kos met goeie voedingswaarde is veral belangrik vir kinders se ontwikkeling. In hierdie ouderdomsgroep kan voorspel belemmerde akademiese resultate, swak sosiale vaardighede, mindere reaksie, gebrek aan nuuskierigheid om te verken en 'n swak aandagspan. Die skoolhoof by Klein Treekies Kleuterskool in die weste van Pretoria sê daar is kinders by die skool wat bitter swaar kry. En dan sorg ons maar dat hulle eet voor hulle huis toe gaan vanaand, want dis heel wat nie kos kry by die huis nie of die regte voeding by die huis nie. En in die middag eet hulle ook 2 tot 3 bakkies kos. Ons gee elke dag gebalanseerde ete hierso, want ons weet hulle kry dit nie by die huis nie. Solidariteit se kosblikkie projek verskaf tans kos aan 4400 behoeftige kinders. Daar word ook beplan om al hoe meer kos aan skole te verskaf. Die oplossing wat ons wil bied, wat ons spesifiek daar uitgevra het, is sodat ons moet verseker dat kleuters genoeg vars produkte kry, met ander woorde vrugte en groente, en ook proteïene, en ons het ook na ons voedingsprojek so aangepas dat kleuterskole die geleentheid het, kleuterskole wat deel is van ons projek, hulle het nou die geleentheid om hierdie produkte te kan aankoop, die regte goed vir hulle skole. Helpende Hand het ook spyskaarte opgestel wat skole en ouers kan help met 'n basiese voedingsplan. Gerard Pretorius, E-nuus, Pretoria.